Goeiemôre, dit is dan 24 September 2025, lesing 42 van die Groot Johannes Evangelie boek 3. Nou, ons is nog steeds by al die gesprekke wat daar plaasvind in Yeshua se teenwoordigheid en hy het dit vir ons gedokumenteer, gelaat. Omtrent 180 jaar gelede is dit weer als opgeskryf, want woorde van waarheid sal nooit tot niet gaan nie. En die opskrif van vandag se boodskap is: 'n verstandsmens soek die liefde. Hoofstuk 80. Want dit is wat hierdie ou is. Hierdie Sohetal wat glad nie kan in die liefde kom nie, want hy weet nie hoe nie. En dit is nou maar die paadjie wat 'n verstandsmens loop. En ons gaan nog baie sulke verstandsmense raakloop. En hieruit kan ons dan ook lesse vir onsself kry, hoe om met hulle te praat. Dalk is ons wat hier sit of luister op die band ook nog steeds in ons verstand, in die gees, en nie in die gees nie, maar in die verstand. En ons kom nie by die regte kern van die saak uit nie. Yeshua kan nie in jou begin lewe nie. Ons moet nie leef asof Yeshua in ons is nie. Ons moet leef. Hoe gaan hy spreekwoord? Yeshua in ons in Yeshua. Ekskuus, nie Yeshua in ons nie, maar ons in Yeshua. Want as ons in Yeshua is, dan sal ons nooit anders te doen as Yeshua doen nie. Maar as Yeshua in ons net is, dan is die kanse dat ons nog steeds van die pad af kan gaan. Ons het dan nog nie met hom volledig 'n eenheid gevorm nie. Nou sê die Fariseer Sohetal, die verstandsmens: verstaan ja, maar ek sou jou byna liewer nie wou verstaan nie. Die vorige hoofstuk het afgesluit, verstaan jy, wat Raphael vir hom gesê het. Hoe kan ek my dan tot liefde dwing, as ek deur my aard byna glad nie daartoe in staat is nie? Ek voel maar net 'n verstandelike instemming met verskynsels en dade, maar liefde in my hart ken ek nie. Sê my dan tog hoe dit in 'n mens voel, of waaraan hy erken dat daar liefde in sy hart ontwaak het. Daar moet tog gewis die een of ander teken van erkenning in die lewe van die mens wees. Anders het hy niks aan die hele liefde nie. Hy kan haar miskien volledig besit, maar sal nie weet dat so 'n lewenseienskap liefde heet nie. Wat help of gee vir hom dan die liefde? Baie mense se vraag. Raphael die engel sê: herinner jy jou dan nie meer die tyd van vroeër nie, toe jy nog kind was nie? Wat het jy toe vir jou ouers gevoel, wat baie van jou gehou het, en jou as hulle lieveling oorstelp het met allerlei weldade? Sohetal, dit is wel lank gelede, maar ek kan my nou nog menige voorvalle herinner, waarby ek so ontroer was, dat ek trane in my oë gekry het. Kan so 'n kinderlike gevoel miskien liefde wees? Raphael sê, ja, dit is liefde. Wie dit nie het nie, mis uiteindelik alles wat tot die lewe behoort. En so 'n mens is dan slegs 'n werktuig van sy harsings, wat deur die natuur verlig is, en weet noulik iets van die wese van sy eie siel af. Die kinderliefde moet daarom weer in die harte van elkeen soos jy wakker word, omdat dit anders onmoontlik is om 'n suiwer verstandsmens binne te voer in die innerlike lewensryk in. So 'n belangrike vers wat in die skrif ook staan: as julle nie soos hierdie kindertjies word nie, kan julle nie gered word nie. Waar hy bedoel dat die liefde vir Vader 'n kinderliefde moet wees. Ons moet nie nou so afgestomp soos kindertjies raak nie, ons moet liefde hê soos kindertjies vir hulle ouers. Meer nog, maar dit is die sleutel. En as dit nie gebeur nie, dan kan jy nie innerlike lewensryk ingaan. Dan kan jy nie in die hemel kom nie. Eenvoudig soos dit. Wat het jy daaraan as jy alles met die verstand kan begryp, en tog nie in staat is om jou eie lewe te verstaan nie, en nie kan sien hoe dit is nie?
hoe dit hom vorm en ontwikkel nie. Wat het 'n tuinier daaraan om in ander man se tuin die weelderige groei van allerlei edele plante te bewonder, maar daarby sy eie tuin braak laat lê en slegs die onkruid daarin na willekeur laat woeker? 'n Mens moet vir die beddings in sy eie tuin sorg, dit vry van onkruid vrymaak, met die regte mis bemes en met die sade van edelplante besaai, sodat 'n mens dan op die regte tyd ook die regte vreugde sal kan belewe aan die weelderige edele gewasse van sy eie tuin. Maar nou hou ons op daarmee, want die grootmeester gaan iets niets onderneem en jy moet met jou hart en hoof daarby wees. Nou sê Ribar, die ander fariseer, maar hemeling, sê ons eers of ons nie eers na die meester toe moet gaan om hom te dank vir al die goeie dinge wat ons hier beslis maar net deur sy groot goedheid en barmhartigheid liggaamlik en geestelik kon ontvang het. Raphael sê vir hom en ook vir ons, vir hom, Yeshua, geld slegs die hart. As sy in orde is alles in orde. As hy julle ryp sal bevind, sal hy julle wel roep en julle die nodige aanwysings gee oor wat julle in die toekoms sal moet doen. Maar nou kom dit daarop neer om jou in jou hart en in jou hele wese bereid te hou. Want as hy iets doen, is dit nie slegs bedoel vir ons hier op hierdie plek nie, ook nie vir hierdie land of vir hierdie uitgestrekte aarde nie, maar dit geld tegelijkertijd vir die hele oneindigheid en ewigheid. Daarom gaan dit daaroor om alles tot op die diepste grond te begryp. En daarom lees ons hierdie woorde en leer ons uit hierdie woorde, want hier bevestig hy dit. Hierdie woorde wat hy doen, die dade wat hy doen, alles wat daar plaasgevind het, is vir die oneindigheid en ewigheid. Wanneer ons oorgaan na die ander kant toe, sal geen ander evangelie verkondig word in die hele hemelse engele skaar en mense wat gered is en oorgegaan het, as presies hierdie evangelie. Niks anders nie. Net Yeshua se woorde gaan geld aan die ander kant. Ja, al die apostels is daarby en die profete is daarby en Adam is daarby en Eva. Ons lees, ons het verhale om hierdie goed vir ons, wat dit vir ons beskryf. Maar almal van hulle eer net een wese. Alles sang aan die ander kant, eer net een wese en dis Yeshua. Niks anders sang word toegelaat daar nie. Of, kom ek sê, niemand wil iets anders te sing nie. So dit is baie belangrik dat ons hierdie goed verstaan, dat hierdie woorde, alhoewel dit nie in die Bybel staan nie, ons kan stukke in die Bybel kry, maar dat hierdie woorde wat nou gespreek word, ewigheidswaarde het. Want die engel spreek niks anders as wat Yeshua sê nie. Verstaan dit goed. Ja. Verstaan dit goed en neem dit goed ter harte. Want elke woord uit die mond wat deur die ewige gees van Elohim in beweging gebring word, en elke daad wat daarop volg, het altyd 'n oneindige draagwyte. Soos wat ons nou sekere situasies hier kan deurtrek na ons moderne tyd toe. En ons het dit nou al heel wat gedoen. Maar nou moet ek julle geselskap weer vir 'n rukkie verlaat en my voeg na die wil van die groot meester. Toe verlaat die engel die geselskap van die 12 en begeef hom weer na sy Joshua, jong seun, wat nou heel wat met hom te bespreek het, want die talle gesprekke wat om hom heen plaasgevind het Joshua iets wat in verwarring gebring, en Raphael moes help om sy leerling alles te laat verstaan. Dit was eintlik sy taak op aarde. Hy is deur Yeshua na hierdie seun toe aan hom gegee om hom te help. Hoofstuk 81. Die meester kondig 'n sonsverduistering aan. Voor ek hierdie hoofstuk lees, wil ek net julle terugvat na daai tyd toe. Dis 2000 jaar gelede. Was
sonsverduisterings nie vir ons of vir daardie mense bekend as 'n gewone natuurlike wet nie, want die sonsverduistering vind plaas as die maan voor die son ingaan. Maansverduisterings vind plaas as die aarde tussen die son en die maan kom. Ons weet dit, ons het dit op skool in aardrykskunde in my tyd geleer wat dit is. Ons verstaan dat die aarde en die maan en die son is ronde balle, planete. Hoe hierdie mense wat sê die aarde plat is, en dan sien jy duidelik op die maan 'n geboue sonsverduistering, wat tog net deur 'n ding gegee kan word wat rond is. Nou, hulle het hierdie sonsverduisterings kon sekere mense baie goed uitwerk. Die Egiptenare kon, die Grieke in 'n mate, en dan die Essene wat ook daar in daai selfe Judea 'n soort van 'n groot kerk tempel gemeente gehad het. Hulle kon die goed bereken, want hulle het geweet hoe dit werk. En dan gebruik hulle dit om die arme gepepel, wat nou al hierdie goed sien as bygelowige dade van die gode wat nou kwaad is. Dan sê hulle nou vir die ouens vooraf, kom ons sê 'n dag of wat vooraf, as julle nie genoeg offers gaan gee nie, gaan die gode, en in die tempel het hulle dieselfde gedoen, en sê hulle, Jahwe gaan die son wegvat. En dan gaan verskriklike dinge met julle oeste gebeur. Dan storm die ouens tempel toe, en dan gee. Dan kom die sonsverduistering, en dan sê hierdie klomp bose priesters, ok, as julle nou nog 'n bietjie meer gee, dan sal ons bid dat dit weggaan. Natuurlik hou 'n sonsverduistering nie lank nie, 'n paar uur, hoogstens. Dan bid hulle en dan gaan dit weg, en sê hulle, nee, dankie, die Vader of die gode is nou tevrede. En so het dit by hierdie mense, was dit nou 'n ingewortelde, bygelowige ding. Nou kom Yeshua en hy kondig vir hulle 'n sonsverduistering aan, met 'n doel, om juist hierdie bygeloof te vernietig. Ek, Yeshua, sê toe, vriende, ons liggaamlike en geestelike maaltyd het hierdie keer so ongeveer 4 uur geduur, en daarom het dit tyd geword om van die tafel af op te staan. Ons sal buite na die see gaan, om te kyk of daar nie iets gebeur wat al ons aandag werd is nie. Tevens maak ek julle almal opmerksaam daarop, dat ons nou oor 'n halfuur 'n totale sonsverduistering sal belewe. Maar laat niemand om daaroor bekommer nie, want dit is 'n heel natuurlike gebeurtenis. Die maan komende uit die weste, op 'n hoogte bo die aarde van 98.000 uur gaans, sal as 'n massiewe, ondeursigtige liggaam in 'n reguit lyn voor die son langs gaan, en daardeur verhinder dat die sonlig op 'n deel van hierdie aarde sal skyn. Die totale verduistering sal maar enkele oomblikke duur. Daarna sal die son weer direk bo die rand van die maan te sien wees, en dan sal dit gaandeweg weer ligter word op die aarde. Tydens die totale verduistering sal julle die mooie wintersterrebeelde te siene kry, wat andersins nooit in die somer te siene is nie. Nou daai 98.000 uur is 'n onbekende term, maar ons het dit agtergekom, dit is die afstand wat 'n mens in 'n uur loop. Maar ek het nog nie gaan kyk wat dit presies is nie. Ek sê dit om alle dwaase vrees vir hierdie soort gebeurtenisse by julle weg te neem, sodat julle die heeltemal natuurlike daarvan kan sien. Wees nie dus nie bang as die verskynsel hom sal voordoen nie, wat ek nou net te veel gesê het, wat die toestand van hulle was. Maar tevens sal ons 3 handelskepe op die oop see gewaar. Hulle moet voordat hierdie verskynsel hom manifesteer, aan land gebring word, omdat die bose bygeloof, andersins die skippersknegte, sou dwing om 'n seldsame, mooie en deegsame dogter van 'n eersame Griek saam met haar begeleidende vader in die see te gooi. Ek dink hulle het geglo as jy die vrou doodmaak en nou sekerlik die pa saam met haar, dan sal die gode hulle nou guns betoon. Die Grieke was maar meestal afgode dienaars. Hulle reis saam na Jerusalem
om die tempel te sien en hulle by die bron vertrou te maak met die leer van die Judeërs. En daarom neem hulle op die drie skepe 'n aantal groot skatte mee, wat dan as 'n ryk byt in die roofsigtige hande van die slegte Griekse skippersknegte sal val. Daarom is daar geen tyd te verspeel nie, want die hemelliggame volg onstuitbaar die baan wat volgens hulle wette vasgestel is. As 'n mens hulle in hulle baan sou belemmer, sou die aarde daardeur ontsettend baie skade ly, wat duisende jare nie sou uitwis nie. As die drie skepe egter vinnig op 'n wonderbaarlike manier aan die oewer gebring kan word, sal niemand daardeur skade ly nie. Maar vir baie armes uit hierdie streek kan dit 'n baie groot natuurlike en geestelike voordeel oplewer. Daarom nou vinnig aan die werk. Almal haas hulle nou na die oewer en daar stel die mense hulle in 'n lang ry op. Vir my lewer dit egter ook moeilikhede op, want Sirenius met sy gevolg, my 12 leerlinge en verskeie ander wat al 'n tyd by ons was, in totaal ongeveer 60, die 30 jong Fariseërs en Lewiete, aangevoer deur hulle sprekers Hebram en Risa, die 5 onder leiding van die wyse Mathael en die 12 met Suetal, Ribar en Baal aan die hoof, verdring mekaar om my heen en wil almal so goed en so sleg as wat dit gaan in my omgewing wees, terwyl Ebal met Jara en Raphael met Josua sonder meer al vlaks langs my is, en Jara selfs my mantel glad nie meer loslaat nie. Die ou Markus met sy vrou en kinders wil ook in my naaste omgewing wees, en daaruit blyk wel dat daar weinig ruimte vir my oorbly. Maar Raphael lei gou alles in goeie bane, deur in 'n oogwink alle oewergaste 'n gerieflike plek te besorg. Ek en Sirenius en die ou Markus skeep ons in onder die oë van die talle gaste, vaar ons vlak langs die oewer heen en weer, tot tevredenheid van die gaste en my leerlinge. So hulle is nou in die water en die bootjie gaan nou op en af, nou kan almal naby aan hom wees. Dis maar net, word dit beskryf hier, omdat hulle hom so lief het. Hulle wil hom nie vir 'n oomblik ver van hom af wees nie. Maar nou kom die maan al naby die son, en ek gee Raphael opdrag deur te sê, jy weet wat nou gedoen moet word. Wag dus nie langer nie. En Raphael sê eintlik slegs vanweë die gaste, meester dadelik of na 'n rukkie. Joshua sê na 12 tellings dadelik. Die drie skepe lê egter so ver weg, dat mense hulle skaars kan sien. In 'n reguit lyn was dit so 4 uur se vaar. So dis 'n hele paar kilometers, wat die skepe ver weg lê, op die Galileese see. Ons sal môre sien wat gebeur en wat was op die skip en hoekom dit so belangrik is dat Joshua dit vir ons opgeteken het. Maar wat ons hieruit leer is vir my belangrik, was die hoofstuk oor hoe ons Joshua moet lief hê. En dit is iets wat almal van ons maar moet aan werk, omdat ons so lank in die verstand was. Die verstand sê vir jou, jy moet sonnaarskool toe gaan, as jy 'n kind is. Die verstand sê, jy moet vanaand jou Bybel lees. Ek weet, ons moes dit in die koshuise doen, of in die koshuis toe ons op skool was, maar jy het niks verstaan van die Bybel nie, want jy het nie die sleutels gehad. En dit is 'n verstandsgeloof, wat jou kerk toe stuur op 'n Sondag, en wat jou alles laat doen wat die dominee sê jy moet doen. Maar wanneer jy Joshua lief het, dan sal jy alles doen vanuit die liefde, omrede van die liefde. Jy sal jou naaste lief hê, want jy wil Joshua nie teleurstel nie. Jy sal jou liggaam skoon maak, jy sal al die ander bose gebruike wat jy handhaaf, sal jy los, omdat jy hom nie wil teleurstel nie, want jy is lief vir hom. Elkene wat kan onthou toe hy nog 'n kind was en ouers gehad het wat baie vir hom omgegee het, weet hoe dit is
as jy jou pa of ma teleurstel. Jy self voel ontsettend sleg. In sekere gevalle het jy pak slaag gekry. Maar dit was nie die ergste nie, die pyn was niks. Die feit dat jou pa en ma in jou teleurgesteld was, oor sekere dom dinge wat jy aangevang het, dit was die grootste seer. En baie keer was 'n pak slaag nie eens nodig om jou ontsettend berou te laat hê oor wat jy gedoen het nie, net 'n goeie praatjie met jou. Dan loop die trane. En dit is hoe Vader ook wil hê, ons moet hom lief hê. Ons moet derentyd dink dat hy by ons is in ons, en dat ons hom nie moet teleurstel nie. So wanneer ons iets doen wat 'n fout was, 'n verkeerde emosie openbaar en iets doen aan ons naaste wat nie reg is nie, dan moet ons hom dadelik om vergifnis vra, want ons wil nie lank uit sy liefde uitbly nie. En ons moet dan versterking vra om dit nooit weer te doen nie. Jy kan nie elke week, ek gebruik die voorbeeld, met jou buurman se vrou woensdaagaande 'n verhouding hê, en donderdag gaan jy na die priester toe en vra, hy moet vir jou bid vir vergifnis, en dan gooi jy geld in die kassie, en dan sien maar weer volgende woensdag aan by jou buurman se vrou nie. Dit werk nie so nie. So, as ons Vader lief het, en ons naaste lief het, sal jy ter wille van jou naaste broer nie dink eers aan om met sy vrou te lol nie. Jy sal nie eers daaraan dink nie. En ter wille van jou eie vrou sal jy ook nie dink om rond te loop nie. En dis die dinge wat Vader by ons wil hê. Alles is vrye wil. Maar dit is iets wat ons moet doen. Jy moet dit nader trek met geweld. Daai emosies om in die liefde te bly. Dit is nie altyd maklik nie. Baie keer is ons baie swak en sukkel ons. Veral ou gewoontes wat al 10, 20, 30 jaar in ons wese is. Ons sukkel om daarvan ontslae te raak. Maar ons moet dit herken en ons moet elke dag daaraan werk. Baie dankie. Ons gaan môre aan.